Right, ons gaan bietjie praat oor die vrouwse rol in die huwelik. Nou, in die vrou in die samenleving word gebrandmerk as inferior to man. En ons weet dit. En ons as mans kyk baie keer op vrouwens neer en kyk op hulle neer en sê hulle swak en hulle nie groot vermoe om baie te doen nie. Hulle is nie intelligent nie en daarom lever hulle nie regtig 'n bydrae tot die samelewing nie. Baie keer word die vrouens gesien as 'n persoonlike eiendom van die man. En baie keer is die vrou ook die slaaf van die huis. Sy word gesien as die een wat al hierdie goed moet doen en al hierdie dinge moet by mekaar hou en sy doen nog 'n werk by die werk en ek sien die vrouens glimlag baie breed vanaand. En die vraag is die vrou regtig inferior to man? En toe ek bietjie besig was met hierdie navorsing en hier's 'n goeie boek vir julle manne om te koop. Hy sê Understanding the Purpose and Power of Women. Baie goeie boek om te koop en vrouens, hier's 'n baie goeie boek om vir julle te koop. Understanding the Purpose and Power of a Man of Men. En ek wil vir julle openbaring gee vanaand oor wie die vrou regtig is, want as ek nie verstaan wat die doel van die vrou is nie, kan ek nie verstaan wat is die doel van die vrou binne in die gesin nie. En ek dink ons mans verloor geweldig uit, omdat ons nie lekker verstaan nie, en hierdie boek, Miles Monroe sê ook, dat as jy nie die purpose, die doel van iets verstaan nie, dan gaan jy dit misuse, dan gaan jy dit misbruik, dan word dit gewoonlik gemisbruik. So ek gaan oor, God is doelgerig. God is a God of purpose. God sit nie en kyk rond en sê, wat gaan ek vandag doen nie. God is a God wat doelgerig is. En God het alles wat hy doen hy met 'n doel. Hy skep nie net sommer, hy sê nie net, laat daar lig wees, en dit was maar net omdat hy so gevoel het nie. Nee, God beplan, God in sy wese, en ek gaan dit vir julle nou wys, om die doel van iets te ken, moet ek nie die skepping vra nie, maar ek moet die skepper vra. Dit help nie ek vra vir 'n vrou, wat is jou doel hier op aarde nie? Want meeste van ons gaan nie weet, wat is my doel nie? Waar pas ek in hierdie prentjie in nie? En nou, God se doel bring ook vir ons vervulling. So as jy verstaan wie jy is en waar jy in pas, is dit wonderlik, want God sit jou binne in hierdie, gee hierdie vervulling, want jy is in jou doel. Jy doen waarvoor jy geroep is. Psalm 33 vers 11, die raad van die Here bestaan, en die Engelse Bybel sê, the counsel or the purpose of the Lord stands forever. Die raad van die Here bestaan vir ewig. Die gedagtes van sy hart is van geslag tot geslag. The thoughts and plans of his heart through all generations. God beplan, God maak planne. God weet precies wat hy gaan doen, wanneer hy dit gaan doen en hoe hy dit gaan doen. God sit nie en dink, oh, ek weet nou vandag dat ek nou nie eintlik eers 'n clue wat ek vandag gaan doen nie. So, baie belangrik. Proverbs 19 vers 2, many plans are in man's mind, but it is the Lord's purpose for him that will stand. So, ons kan baie planne hê, ons manne. En ek is 'n man met baie planne, julle het nou gehoor. My vrou begin nog net haar probleme vertel, en ek haar klaar die oplossing gegee. Ek luister nie eens baie keer klaar nie, swak. Ek moes daaraan werk. Ek moet gaan sit en luister. Partykeer wil my vrou net wend, maar in hierdie geval, ons manne het baie planne. En jy het 'n gedagte oor wie jou vrou is en wat jou vrou is, en ek gaan vanaand vir jou wys, jy weet nie wie jou vrou is nie.
Nie uit die Bybelse aspek nie. Genesis 1 vers 31, toe sien God dat alles wat hy gemaakt het, en dit was baie goed, en dit was die aand en dit was morgen die zesde dag. So dis nadat God die mens gemaakt het, sê hy, dit wat ek gemaakt het, is baie goed. God het die mens daar gemaakt. Nou God het twee doelwitte gehad met die mens toe hy hem gemaakt het. En die twee doelwitte is verhouding met God, en die tweede een is heerskappy, to rule. En God geef vir ons hierdie aarde en hy sê, I give you authority, ek geef jou autoriteit om te heers oor hierdie aarde. Ek wil hê jy moet heers. Maar die twee eerste ding is, God het verhouding gesoek met ons as mens, en daarom het God die mens geskape, want hy het iemand gesoek om je gemeenskap te hê. Ons is uit liefde geskape, ons die mens. En het is net so wonderlik dat God is gees, en God wil met ons gees gemeenskap hou. Want nou die vraag is, hoekom is die vrou geskape? God het die man gemaakt, en toe lyk het so amper afterthought, toe God nou kyk na Adam, en hy sê, ai Adam, daar is niemand vir jou anders dan nie, ek moet vir jou iemand maak wat by jou gaan pas. Toe lyk het so asof die vrou afterthought is, en dis nie so nie. Want die sien, ek as gees, gees is mens, het gemeenskap met God op die geestesvlak. Maar God, en God sê in sy woord, jy kan nie jouself lief hê nie. Wat ek bedoel is, jy kan nie liefde uitlewe teenoor jouself nie. Jy moet iemand hê om daar die liefde te kan uitlewe. Dis hoekom God die mens gemaakt het. Hy wou sy liefde uitlewe na ons toe as mens. Maar dis op 'n geestesvlak. Maar hier is 'n man wat nou 'n fisiese man is. En God moet het 'n vrou geskape om op die vleeslike vlak waar 'n man sy liefde teenoor sy vrou kan uitlewe. Genesis 1 vers 26, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Genesis 1 vers 27 sê, en God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hem geskape, man en vrou, en hy het hulle geskape. God is gees, so God se, as God die mens gemaakt het na sy beeldenis, he first created a spirit, hy het eers een gees gemaakt. Hier is die mens, sien jy om, gees, dis wat God gemaakt het. En toe kom God, en hy vat grond, en hy sit een lichaam by hierdie gees, en hy noem hom Adam. How amazing. God het eers gees geskep. En gees het nie 'n geslag nie. Jy kry nie 'n vroulike gees en 'n manlike gees nie. Gees is gees. En God skep gees, en toe vat hy grond, en hy sit vorm rondom hierdie gees, want hy het iemand nodig gehad hier op fisiese aarde, om fisies hier te wees, om hier te kan Godse doel, purpose, te kan uitlewe. Wat interessant is, God kom en hy maak die vrou, en hier is baie interessant, daar is drie woorde in God. Toe God die gees gemaakt het, het hy geskep. Toe hy die lichaam van die man by die gees gesit het, die grond waarvan hy die man sy lichaam gemaakt het, het hy dit gevorm. Maar weet jy, die vrou gebou is 'n ander woord uit die ribbebeen of uit die sy van die man uit. En baie interessant, ek wil vir julle iets lees. Genesis 5 vers 1. This is the book, the written record, the history of the generations of the offspring of Adam. When God created man, he made him in the likeness of God, gees.
He created them male and female and blessed them and named them both Adam. Both. What? Male and female, both Adam. Man. Daar had ik het gehighlight. At the time they were created. Hier is baie interessant, né? Dat, jy sien, die Afrikaans, ek is man, my vrou is vrou. Maar in die Engels is man en woman. Nou, woman beteken a man with a womb. But both are man. En nou kom ons as mans en ons kom diskrediteer die vrou wat ook man is. Die geslag man, daar sê hy, and they call, and God called them both Adam, man, and at the time they were created. Wat so interessant is, dat ek kan nie my vrou, vir my vrou sê, sy is nie intelligent soos ek nie. Ek kan nie vir haar sê, sy is nie wat ek kan wees nie. Want sy is, uit my geskep uit, uit die man, uit die ribbebeen, uit die sy van die man uit, en sy is man, hoe man, I'm man, she's woman, sy het a womb. God het ons op equal vlak geskep, equal. God kom in die Nieuwe Testament, hy sê, daar is dan nou geen meer man of vrou nie. Wat bedoel hy daarmee? Hy sê dat die ongelijkheid wat daar was as gevolg van die sondeval is weggeneem, en God skep ons as man en vrou op dieselfde vlak. En as jy as man vanavond hier so sit en jy sien jou nog vanavond jou vrou as inferior, dan doen jy jouself tekort. Ek gaan vir jou wys vanavond. Want jy sal nooit verstaan wat die doel van jou vrou in jou huis is, as jy vanavond nog op jou vrou neerkyk en vanavond haar sien as inferior, as minderwaardig, as nie my gelyke nie. Ja, sy is anders. Een vrou is, ons is op equal vlak geskep, maar ons lichaam is anders. So, wat het ons hier? Spirit with a body. Spirit with a body. En al twee van ons, my vrou, het nie nodig om deur my te kom na God toe nie. Sy het haar eie gees en daarom kan sy direct met God spreek en praat en verhouding bou. Ek het gees en ek kan met God op daardie selfe vlak, kan ek met God deel. En God op die geestesvlak het ons gemeenskap met God, wanneer ons as kerk ook by mekaar kom. Maar as man en vrou het ons op een vleeslike vlak, het ons verhouding met mekaar. En dit is wat God geskep het. En as jy vanavond op jou vrou nog neerkyk as minderwaardig, dan mis jy die hele punt. Jy sien die sondeval het gekom, in Genesis 3 vers 16, en God het aan die vrou gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite om jou swangerskap, met smart sal jy kinders baar, en na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. Jy sien, en hier kom ons as mans en ons, en dadelijk die feit dat God ons as mans aangestel het om oor my vrou te heers en haar begeerte is na my, manipuleer ons en besig is ons besig om hulle af te druk, weg te druk, te minimise, heeltemal te verklein van wat God bedoel het hulle moes wees en is. Die feit dat die man oor hulle heers is nie te sê, God het jou aangestel om haar te oorheers nie. God het jou nie aangestel. En hier kom die vraag en die woord sê, jou vrou moet onderdanig wees soos die man onderdanig is aan God. Soos as jy nie aan God onderdanig is, man, dan het jy nie die reg om oor jou vrou te heers nie. Dis wat God se woord sê. Net soos jou vrou onderdanig is aan jou, moet jy onderdanig wees aan die Here. En wanneer jy onderdanig is aan die Here, sal jy haar lief hê. En daarom is
God op soveel vlakke in die Nieuwe Testament sê, manne, julle moet julle vrouens lief hê. Manne, julle moet julle vrouens lief hê. Dit gaan nie meer oor heers en ek beheer haar en ek controleer haar en ek doen al hierdie dinge nie. Nee, God wil hê jy moet haar lief hê en jy moet haar lief hê met jou hele hart, met alles wat binnen in jou is. Hy sê, jy wat die sterker is, jy moet haar beskerm, jy moet haar toevou, jy moet, terwyl sy die swakker is, moet jy na haar omsien. En dit is wat God vir ons gegee het as mans om te wees. En jou vrou wil vir jou wees, soveel dinge wat jy vanavond op uitmis. Die vrou is aan die man gegee as 'n kameraad. Want God het gesê, hy het gesien dat Adam het iemand nodig. En hy sê, en sy is geskep vir die man uit die man uit. En daarom is die vrou eerstens 'n kameraad vir die man. 'n mede persoon in die huwelik waarmee ek verhouding kan hê. Nie ek is hier en sy is daar nie. Daarom het God gesê, wees lief vir haar. God het haar gegee as 'n helper in die huis. En hier kom 'n groot een. God het haar, jou vrou vir jou gegee om jou visie te vervul. Man, so as jy vanavond hier so sit, man, en jy het nie 'n visie nie, dan jy 'n vrou wat frustreerd is. Want sy weet nie waar jy is, jy op pad as 'n huisgesin nie. Daarom moet jy by die Here uitkom vanaand en jy moet vir die Here vra, Here, wat is my visie vir my huisgesin? Waarheen is my huisgesin op pad? Want jy sien die volgende ding is, jou vrou is 'n broeikas. En wat beteken 'n broeikas? Nie net om kinders te baar nie. Maar as jy vir 'n vrou enigiets gee, as jy vir haar jou visie gee, gaan sy opkom na jou toe met 'n plan wat uitgewerk is, wat heeltemal neergeskryf is, wat alles uitgewerk is. Dit is wat God vir jou gegee het. Maar ons gebruik het nie, want ek kyk op my vrou neer. Ek kyk na as minderwaardig. Ek kyk na as non-intelligent. Sy kan nie doen wat ek kan doen nie. En God wil hê jy moet vanaand, jy moet eerstens 'n visie kry, man, en tweedens moet jy jou vrou in jou visie intrek en jy moet haar toelaat. Want jy gee vir haar saad en 'n kind kom voort. So 'n vrou is gebou om te produseer. En wat jy ook al vir haar gaan gee, gaan sy vir jou produseer. Sy gaan iets vir jou maak, sy gaan iets vir jou create. Jy gee vir haar 'n paar groentes en 'n stukkie vleis en sy maak vir jou ete. She's made to create. As jy kyk hoe die vrouens create en in alle fasette van die wêreld, dan mis ons as families uit, want ons laat nie mama toe om in haar rol vervul te wees, om die broeikas te wees, om die creator te wees, om die skepper te wees, wat God in haar geplaas het, om te voort te bring, om te produce. Dit is haar purpose. Nie net om kos te maak, nie net om skorrelgoed te was nie. Ek weet, daar is baie manne wat sê, jy weet, hoekom is 'n vrou se voete so kort, as om sy naby die wasbak kan staan? Hulle sê ook, sy moet bereid wees om die wasgoed te was en te stryk, sy moet bereid wees om koffie te maak en aan te dra. Dis nie waarvoor God die vrou gemaak het nie. God het die vrou vir jou gegee om saam met jou in kameraadskap te wees, in 'n verhouding. En wanneer jy jou visie en jou drome met jou vrou begin deel, sy wil vir jou help om dit te bereik. Maar as jy nie 'n droom het nie, as jy nie 'n visie het vir jou toekoms nie, dan het jy 'n vrou wat frustreerd is, want sy kan niks produce nie. Hoor julle wat ek sê? Die laaste twee, sy is 'n weerspieëling van wie jy is. Hoe jy jou vrou hanteer, as ek wil sien
Wie jij als man is, dan moet ik niet naar jouw vrouw kijken. Is al. Because I will see who you are. Ik kan zien wie jij is in jouw vrouw. En die manier hoe je je vrouw hanteert. En die manier hoe je je vrouw present. Zij is ook die weerspieling van je liefde. Ik kan niet naar je vrouw kijken en ik zal weten wie je als man en wat is je liefdesverhouding met je vrouw. Want ik zal het in je vrouw zien. Zo, ik wil voor je vanavond zeggen: krijg die gedachte uit je kop uit dat je vrouw is minderwaardig. Dat zij is minder geskep als jij, als man. Omdat we af. En dit is waar Godse woorden komen. We have been both created as man. Man and woman. Zelfde breinkracht. Zelfde inzicht. Zelfde gevoel. Zelfde alles. Je weet Adam toen hij Eva zien, toen zei: nou is je gebeente van mijn gebeente en vlees van mijn vlees. You are a copy of me. So hoe kan ik als Adam, als een man, nou omdraai en die vrouw afkraak en die vrouw minder maak als wat zij werkelijk is? Jullie kan die rest in die boek gaan lees, ek kan ongelukkig niet alles met jullie deel vanaan nie. So, ons gaan nou oorgaan na ouderskap toe. Is dat iets wat jy wil sê? Ja, ek wil net op een lichter noot, dat jullie net bietjie wakker word weer. In die broeikas gedeelte, jy geef vir een vrouw een saaikie, sy vermeerder dit en geef jou een kind. Jy geef vir haar een gebouw, sy vermeerder en geef jou een huis. Jy geef vir haar een paar woorden, sy vermeerder dit en geef jou een sin. Je geeft vrouw moeilijkheid. Ze vermeerder het en ze geeft je hel op aarde. Be careful. Be careful. Is dit waar, mannen? Nou, waar gaan ouderschap dan nou eindelijk? Waar gaan ons nou uitkom vanaan? So wat het ons gekyk vanaan? Die middelpunt van die gezin is die huwelijk. Nie jou kinders nie. Nou waar kom jou kinders dan nou in hierdie prentjie in? Waar pas hulle in? Wat is jou rol as man? Wat is jou rol as vrou? En dit gaan oor een ding. En dit gaan oor hierdie Genesis 2 vers 24. Hy sê, daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Julle het hierdie al baie gelees. Wat daar nie staan nie is, daarom sal die seun sy vader en moeder verlaat en sy dochter aankleef en hulle sal een vlees wees. Nou wat sê ek nou eintlik vir jou? Die verantwoordelikheid van die pa en die ma is om een man te produce, nie een seun nie. Die verantwoordelijkheid van een pa en een ma is om een vrouw te produce. Een volwassen vrouw. Dat is baie mensen wat vandaag 30 en 40 en jaar oud is en hulle is nog steeds een seun. Hulle is nog steeds een dochter. En hulle bly nog steeds in pa se huis. So Godse opdracht aan jou als man en vrouw vanavond, als pa en ma, is om jou kinders voor te bereid vir hulle huisverlating. Dat jij een man sal laat uit jou huis uit gaan en dat jij een vrouw uit jou huis uit sal laat gaan. Wat volkome man en volkome vrouw is en nie een seun en een dochter nie. Hoeveel huwelike val plat as gevolg van een seun en een dochter wat in die huwelik ingaan en nie volwassen is om te wees waar hulle is nie. En dan val die huwelik plat. Daarom jy as man en vrou vanaand, as pa en ma, is hier om een rede, is om vir jou kinders in te roep en te sê, boetie, sissie, jylle is nie meer die center van hierdie family nie. Dis eina. Maar baie huisgesinne het die kinders in die middel van
die huisgesin gesit. En die verwachting van hy kind is, wanneer hy die dag die huis verlaat, dan moet hy nog steeds opgepiep word, soos pa en ma om opgepiep het. Hy is nie een man wat verantwoordelijkheid vat nie. Hy is nie een vrou wat opstaan en vorentoe staan en in die lewe kan inbeweeg en een sukses daarvan gemaak nie. Nou die volgende paar punte wat ons wil aanraak is, en ek wil hier met vanaand daar so sit, daar waar jy nou sit, wat is die kwaliteite wat jy en jou seun en jou dogter wil inbou voordat hulle die huis verlaat? Wat jy vanaand sien as, dit is die kwaliteite wat ek in my seun en in my dogter moet inbou om hulle suksesvol te laat wees wanneer hulle die huis verlaat. Dat hulle suksesvol sal wees in huwelik, dat hulle suksesvol sal wees in alles wat hulle doen. En dis waarvoor die Here jou geroep het. En daarom moet jy jou huwelik, daarom is het so belangrijk dat die huwelik, ek lees statistieke dat hoeveel jong mense vandag nie meer wil trou nie. Hulle wil net saam bly, want hulle het hulle ouers huwelik gesien en besluit, not for me. Not for me. En baie kinders word groot in gebroke huisgesinne. En die vraag wat ek vir jou as 'n single mom of as enkel pa vanaand wil vra is, wat is die kwaliteite wat jy dink het jou kind nodig? Dat wanneer hy die huis gaan verlaat, dat hy selfstandig gaan wees. Dat hy op sy eie voete kan staan, dat hy, Armand is nou hier so en, terwyl hy op skool is, en is een van die punte wat ek dink is baie belangrik, is dat jy met jou kinders leer om op hulle eie voete te staan, en hy het in sy klaskamer het hy ander seun gehad wat die allemaal geboelie het. Hy was 'n bodybuilder en hy het allemaal rondgestamp en hulle broodjies gevat, hulle toebroodjies gevat en allerhande dinge gedoen. En toe kom Klaai by my en pa, nee, ek sê vir hom, ek sê nou vir jou, jy vat hom môre vas en jy sort hom uit en as hy onder jou bel, dan bel jy my, want dan kom ek skool toe. En hy het die man uitgesorteer en dit was die einde daarvan. En wat het hom geleer? Het hom geleer om op sy eie voete te staan. Daar is baie keer wat ons as paas wil ons so veel ons seun beskerm en hom teen al hierdie goed nee. Daar is tyd wat jy vir hom moet sê, now it's time for you to stand up for yourself. And I'm behind you. Ek is agter jou. Ek is saam met jou in hierdie ding. Maar ons gaan hierdie ding uitsorteer. So wat ek vir jou vanaand wil sê is, wat die kwaliteite is daar wat jy vanaand na kyk om jou kinders vanaand uit die huis te laat gaan en te sê, hulle gaan suksesvol wees. En ons gaan so paar van hulle vir julle gou-gou deurhardloop. Ek gee vir Miranda interessante statistiek. Die belangrikste is om te besef dat ons dit lê in ons hande om life skills in ons kinders in te bou. En hoe dink jy daaroor en hoe gaan jy dit aan hulle leer? En is belangrijk om te verstaan, ons het net 18 jaar, en as jy dit gaan uitwerk, 6574 dae. En as jou kind al naby aan 18 is, het jy baie minder van die tyd. So hoe gaan jy jou tyd, kwaliteit, tyd spandeer, om aan hulle hierdie kwaliteit te gee, en hulle toe te ris, om volwassenes te wees, wat kan ingaan in die lewe, en selfstandig kan wees, dan moet jy besef, ouerskap, die opleiding gedeelte, is net vir 'n seisoen, dis basis vir 18 plus jaar. Maar om 'n ouer te wees, is 'n leeftyd. Jy is altyd daar vir verwysing, jy is altyd daar vir ondersteuning. Maak elke oomblik 'n leer oomblik. As jy besig is om skroggie te was, dis tyd om te kommunikeer. As jy besig is om 'n kar te was en te polish, dis baie tyd om daar te kommunikeer. As jy by die viswaters is, daar is baie tyd daarso wat jy om lewensvaardighede kan leer.
wat jy nie noodwendig gaan leer net op die skoolbanke nie. Wees doelgerig met die tyd wat jy het en spandeer dit reg. Net rondom daai, maak elke oomblik 'n leergeleentheid. Baie keer kom ouers en sê vir my, ek spandeer tyd met my kind en het voel vir my of hy dit nie waardeer nie, hy sien dit nie raak nie, wat ook al. Ek wil vir jou vanaand sê, jou tyd wat jy met jou kind spandeer, moet nie tyd wees, ons sit in televisie kyk en dis dit nie. Kyk televisie, maar soek iets in daai program, wat jy met hom na die tyd kan bespreek en sê, wat dink jy daarvan? Hoe sien jy dit raak? Om 'n sekere kwaliteit wat jy in sy lewe wil vestig, 'n lewensskiel wat jy wil vestig in sy lewe, wil jy op daai oomblik, wil jy in hom met hom kommunikeer. En die vraag is, die lewensskiels wat jy wil hê jou kind moet hê, hoe het ons gesê leer die kinders dit? Hulle sien dit. So jy pa moet dit eers gaan uitlewe. So jy het huiswerk om te doen om as en ons gaan so paar van net goedjies noem vanaand wat ons, ek het 'n program gaan kyk op YouTube van die mees suksesvolle manne in die wêreld en lewensskills wat hulle gesê het, enige iemand moet weet en ken om suksesvol te wees in die lewe. Gaan kyk na dit. Jy het tyd om nodig om te begin YouTube kyk en jy moet boeke begin lees en jy moet jouself begin koop sodat jy die voorbeeld kan wees van dit wat jy wil hê en met jou kind moet wees. Weet jou kind hoe om 'n vrou te hanteer, jou seun. Weet jou dogter wat dit is om met 'n man 'n verhouding te bou. Dit sien hulle in die huwelik. Dis hoekom die huwelik so belangrik is. Dis een van die grootste lewensskills wat ooit daar moet uitwees. En as daar dinge is wat in julle huwelik nie reg werk nie, kry dit reg. En praat met jou kind daaroor. En begin dit met hulle te deel. Jy as ouer is primêr outeer van jou kind se hart. Bevestig hulle identiteit en roeping daagliks. Jy moet dit op 'n daaglikse basis moet jy dit vir hulle inprint en insê en jy is die beste dokter wat hierdie wêreld nog gaan sien. As jou kind 'n dokter wil word, moet jy dit vir hom elke dag sê. Ek sien jou as jy's in die top van jou klas. Ek as pa doen dit nie eers nie. Maar wat ek sê is, is tyd dat ons begin om die tyd uit te koop. 18 jaar gaan vinnig verby. 18 jaar gaan so snel verby as wat jy nie kan dink nie. Kinders leer deur waar te neem, hulle sien, te hoor, hulle luister, te internaliseer, onthou, terhaal en na te aap. So hulle, dis die 4 kriteria waardeur hulle gaan om iets te leer. Pa, ma is die persone wat God in die posisie geplaas het en voorberei het om kinders toe te rus. Dis ons werk as pa en ma. Nie om jou kind op te piep nie. Nie om jou kind te vergelyk met enige ander kind daar buitekant en te sê, wel, my kind is slimmer as daai ou se kind. Dis nie waaroor dit gaan nie. Wat is die kwaliteite wat jy in jou kind se lewe wil sit? Deuteronomium 6 vers 7 sê, en jy moet dit op jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit. En as jy op pad is, as jy in die kar ry, kan jy baie geleenthede kry om met hulle te deel. En as jy gaan lê en as jy opstaan. In Filippense 4 vers 9, hy sê, en wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit. En dit is precies die 4 stappe wat Reinhard gesê het. Jy het van my gesien, jy het van my gehoor, jy het van my ontvang, en jy het geleer. Dit is die voorbeeld. En doen dit dan. En wat jy geleer en ontvang en gehoor en my gesien het, doen dit.
En die God van vrede sal met julle wees. In 2 Timoteus 3 vers 14 en 15 sê, maar bly jy in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. Wees jou vader, wees jou moeder, vertrou jy hulle, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. En jy kan jou kind net bring tot op die vlak waar jy is. As jy nie verder gaan studies doen en jouself verbeter nie, kan jy jou kind net bring tot waar jy is. En dat jy van kleins af die Heilige Geskrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Yes. Prachtige skrif daai, né? En dat jy van kleins af die Heilige Skrifte ken. As jy dink aan 'n Joodse seentjie en 'n Joodse dogtertjie, hulle moet die by 13-jarige ouderdom moet hulle die 5 boeke van die Bybel, eerste 5 boeke uit hulle kop uit ken. Ons is besig om te speel. Ons spandeer so baie tyd met onbenullige dinge, met dinge wat geen saak maak nie. So wat ek vir jou sê is, begin om elke geleentheid te soek, om iets in jou kind te belê. En daarom moet jy weet, wat is dit wat jy in jou kind wil belê? Hy sê, lewensvaardighede wat geleer, gemodelleer moet word, dit is belangriker om hierdie vaardighede aan te leer as theoretiese of teologiese opleiding. Technologiese opleiding. Theoretiese of technologiese opleiding. So, dis belangriker dat jou kind lewensskills het as wat hy 'n universiteitsgraad het. Want baie kinders het universiteitsgraad en kan nog steeds nie 'n werk kry nie, kan nog steeds nie vir hulle 'n suksesvolle lewe vorentoe uitkap. Want hy het nie die lewensskills nie. Hy het nie selfvertroue om by 'n maatskappy in te stap en 'n onderhoud te gaan hê met die maatskappy nie. Het jou kind selfvertroue? Hierdie gaan doelbewuste aksie, beplanning en toewyding neem om te ontwikkel. Dit gaan tyd, face-to-face verhouding en wederzijdse vertroue neem. Wanneer jy hierdie tyd begin met jou kind spandeer, dan sien jou kind die waarde daarvan. Ver meer as wat jy net saam gaan visvang, of wat ook al. Jy kan gaan visvang, maar terwyl jy daar by die viswater sit, wat gaan jy in jou kind belê? As jy op vakantie is, en jy loop langs die strand, nie net loop en net allerhande dagelikse dingetjies te praat nie, maar om doelbewus dinge te begin belê in jou kind. Dit is so belangrik. Die eerste vaardigheid wat hulle moet hê, is hulle met hulle eie persoonlike verhouding met God hê. Matteus 6 vers 33, en almal ken dit baie goed, maar soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word. So as julle eerst jou verhouding met God het, sal hy jou leer en lei op die regte weë. Markus 12 vers 30 sê, and you shall love the Lord your God out of and with your whole heart and out of and with your whole soul, jou hele lewe, and out of and with all your mind, with your faculty of thought and your moral understanding. So as jy God eerst het, dan gaan jy moral understanding hê. And out of and with all your strength. This is the first and principal commandment. Jy moet die Here jou God lief hê. Met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en alles wat binne jou is. En dan sê een van die ouens ook, a commandment is God's code for moral standard. Yes. Die volgende een is, erken as jy 'n fout begaan het. Jy sien jou kind moet weet, jy is nie perfek nie. Jy gaan foute maak. En Psalm 32 vers 3, en hier soos David, en eers begin hy te swyg, hy sê, toe ek geswyg het, het my gebeente uitgeteer in my gebrul die hele dag. So jy kan swyg oor jou foute, en jy kan dit onder die mat invee, gaan niks help nie. Jou gebeente gaan verrot.
Hoor wat sê David verder, want die hand was dag en nacht zwaar op mij. Mijn murg het verander soos dier somergloed, Sela. Hoor wat sê in die volgende versie, my sonde het ek bekend gemaakt en my ongerechtigheid het ek nie bedek nie. Hier kom en hy sê, Here, ek gaan het niet meer toesmeer nie, ek gaan het niet meer bedek nie, ek plaas het alles daar buitenkant uit. Ek wil aan die Here my oortredinge bely en u het die ongerechtigheid van my sonde vergewe. Ons is allemaal mense, niemand is volmaakt nie, erken die fout. Verstaan dat jy mense seer gemaak, teleurgestel het, of skade aangedoen het. En hier is een 6-minute gebed wat ons in Family Foundation geleer het. Baie keer het jy een fout gemaakt in oor jou kind, jy het om te nagekom of wat ook al. Dan moet jy met hom gaan sit en vir hom sê, ek verstaan en ek weet dat ek jou seer gemaak het. En ek kan sien ek het jou seer gemaak en ek kan sien ek het jou gewond. En ek kom en ek vraag vir jou om verskoning, en ek vraag vir jou vir vergifnis, en ek vraag dat jy my sal vergewe, en ek gaan van my kant af probeer om dit nooit weer te doen nie. Ek gaan harder daarop concentreer. So, jy moet vir jou kind kan wys dat jy as pa of ma kan om verskoning vraag, as jy 'n fout begaan het teenoor hulle. En dit gaan hulle voorbereid vir die toekomst. Dit gaan hulle in een positie plaas, wat hulle suksesvol gaan maak. En wanneer jy vergifnis vraag, maak seker die verhouding is herstel, en nie die situasie nie. Dit is baie belangriker om die verhouding te herstel, as om die situasie te herstel. Hy sê, wees teenwoordig in die oomblik, be present in this moment, want baie keer is jy so gefokus op allerhande ander dinge, jy is so gefokus op die foute van die verlede, en dit maak dat jy depressief word. Of jy fokus so oor dinge in die toekomst wat nog nie gebeur het nie, en dit geef jou angst en stress en spanning. Maar nou is die geldige geleentheid. Die Here sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak. En dis ook om die Engelse woordjie present tense, dis 'n geskenk, dis is nou. Jy is ten volle in beheer van hierdie oomblik. En wanneer jy afgedwaal het of het iets, tel terug, 5, 4, 3, 2, 1, hier is ek terug. Nou maak ek reg wat verkeerd is, ek kan om verskoning vra, ek kan een nieuwe besluit maak, maar jy gaan nie in kamp by die T-aansluiting nie, jy gaan nie kamp opslaan by die T-aansluiting en nie besluit nie meer iets nie. Efesiërs 4 vers 23, hy sê, and be constantly renewed in the spirit of your mind, having a fresh mental and spiritual attitude. Verander jou gesindheid and put on the new nature, the regenerate self, created in God's image, Godlike in true righteousness and holiness. Hierdie is so a powerful iets wat jy jou kind moet leer is om in die present te wees. Want daar is baie ouers, baie pa's wat hierdie ligkastele bou in die toekomst, en hy bly in die toekomst, hy lewe in die toekomst. Daar is baie ander wat in die verlede lewe, hulle is al die dinge wat gebeur het, en ons was daar, en ons was die en daai. What about now? Die Here sê, moet nie oor die dag van môre bekommerd wees nie, hy het sy eie bekommernisse. Begin om nou te lewe. Leer jou kind, jy kan verander wat nou gebeur. Jy kan nie verander wat môre gaan gebeur nie, want dit wat jy dink gaan gebeur, gaan 10-10-1 glad nie gebeur nie. So begin om in die toekomst of in die hede te lewe, dit is so belangrik, om heeltyd die gebeurtenisse van die verlede te belewe, wat heel moontlik nie weer sal gebeur nie, lei tot die depressie en wantroue. Om in die toekomst te leef veroorsaak angst, stress en spanning, want jy is besig om dinge te verwag, om te vrees wat nie eens gebeur het nie. Of jy wens vir dinge wat nog nie gebeur of kan gebeur nie. Happiness is a choice, 'n keuse, besluit nie die resultaat van dinge wat met jou gebeur nie. Wat jy dink gaan jou gevoel, emosie beïnvloed. Hier is baie belangrik.
Hierdie vrou wat ons na gekyk het rondom hierdie life skill sê dat to live in the presence brings happiness. Kan jy dit glo? Want wanneer jy in die toekoms lewe, dan worry jy oor dinge wat dalk nooit gaan kom nie. Wanneer jy terugkyk, die Here sê moenie die Here is so duidelik in sy woord. Hy sê as jou hand aan die ploeg geslaan het, moenie terugkyk nie. God wil nie hê jy moet in die verlede lewe nie. God wil hê jy moet vorentoe beweeg. Jy moet vandag lewe. Wat gaan nou aan? Die huidige is waar jy die meeste beheer oor het, die meeste op jou gemak voel, geluk kan floreer. 40% van geluk word bepaal deur jou gene en 60% van jou geluk is jy in beheer van. So as jy ongelukkig is, change your attitude. Begin om anders te dink, anders te lewe. Integriteit en werkethiek. Character is hard to teach. It is modeled. Jou kind moet sien dat harde werk lewer vrugte. Jy kan nie vir jou kind sê, jy moet hard werk en dan gaan jy dit maak nie. Jou kind moet dit by jou sien. Sien jou kind by jou, dat jy hard werk. Sien jou kind dat jy die effort insit. Integriteit. As jy in 'n parkeerarea is en jy ry uit en jy stamp iemand anders as 'n kar, trek jy net vorentoe en trek uit en ry. Want jou kind sien dit, hy sit langs jou in die kar. Die ou wat oor die stopstraat ry en moun met die ander ouens wat oor die spoed ry. Is dit integriteit? Jy sien, ons moet begin lewe. Laat ons kinders dit kan sien. Soos wat jy een ding doen, so doen jy alles. Dit is jou karakter. As ek sien jy doen 'n sekere ding, dan kan ek verwag dat jy die ander dinge ook so gaan doen. Soos wat jy een ding doen, so doen jy alles. Dit is jou karakter. Terry Jake sê, oor jou tydspandering, I say, the ideal is to spend 20% of your time on the nitty-gritty things of life. I know the trivial, busy, dumb stuff. I say, and 80% of your time on your created passion and purpose. As jy uitgevind het wat jou passie, en jy jaag het met jou volle hart na, dan is dit nie werk nie. Dan lewe jy jou passie uit, dan is dit vir jou geluk. En dan sê hy ook, time is irreplaceable. Die tyd wat jy verloor is verby, jy kan dit nooit weer opvang nie. So maak die beste van jou tyd. 'N kar, 'n huis, besittings kan vervang word, maar jy kan nie jou kind vervang nie. Die bietjie tyd wat jy het met hom of haar, moet jy die beste van jou tyd maak. Dan sê, it takes time to be creative. So spandeer die beste van jou tyd daaraan. Ons nog net twee van hulle oor finansies en ons gaan nie baie daaroor sê nie. As ek as ouer moet die voorbeeld stel om my finansies wys aan te wend, as ook om my kinders bloot te stel en te laat leer om entrepreneurs te wees. Baie belangrik, die laaste ene, en ek gaan vir Miranda gee, lesers is heersers. Ons het dit nou vanavond vroeger genoem ook, kryp jou boeke, as jy nie genoeg inligting het nie, jy leer nie net tot op matriek of tot bereiking van 'n graad nie. Die lewe hou nie daar op nie. Jy hou aan ontwikkel. Hulle sê, when you stop learning, you stop growing. En dis wat ek nou ook gesê het. Jy kan jou kindheid opbring tot op die vlak waar jy is. En jy is nooit volleerd nie. Elke dag is daar 'n leergeleentheid. En elke omstandighede kan jy jouself en die mense rondom jou verryk deur te lees. Dis baie maklik om 'n boek op te vat deesdae. 'N papierboek wat gedruk is, jy kry goeders op die internet, jy kry goeders op jou selfoon, so dit is baie maklik om jouself deesdae op te lei. En sê ook, 'n standaard opleiding gaan nie vir jou buitengewone lewe verseker nie. Jy moet jou kinders leer om hulle self aan mekaar te verbeter. En weer eens, vind jou passie en volg dit na met alles wat binne in jou is.
Iemand het gesê, you cannot lead if you don't read. En dat is so waar. As jy die leier in jou huis wil wees, jy kan nie jou vrou lei of jou kinders lei as jy nie lees nie, as jy nie jouself verbeter nie. So dit is tyd om te begin soek, sodat jy kan besluit, wat is die kwaliteite wat jy in jou kind wil inbou, om hom eendag een man te maak, waarop jy trots gaan wees, wat in die huwelik gaan staan met een vrou, en wat een huwelik gaan suksesvol bedryf, en wat kinders gaan hê, en kinders suksesvol gaan oplei, as jou kleinkinders, en om een vrou daar te kan stel, wie een ander man mee gaan trou, wie jy op jy gaan trots wees, want sy kan al volle positie inneem en instaan, en sy weet wie sy is, en wat sy is, en waarom sy hier. Ek hoop julle dit baie insiggewend gevind, en dat julle vanavond iets het, wat julle vanavond kan saamvat huis toe, en kan gaan aan werk, en gaan begin een pa en een ma word, wat vir jou kinders gaan laat, kinders gaan in hierdie wereld instuur, waarop jy trots in gaan wees en wat suksesvol gaan wees. Amen. Onthou, jy is die rolmodel wat jou kind navolg.